Môre en welkom hier by Farmspace. Ons is vandag hier so by die Transveld Meatmaster Club se flagship veiling hier by die Fire and Wine Arena hier in die ooste van Pretoria. Baie opgewonde, dit is prachtig hier so en ons gaan nou 'n bietjie met Frits praat oor die veiling en oor die Meatmaster en hoekom jy nie vandag moet misloop nie. As jy Frits, gaan dit goed? Dit gaan baie goed, dankie en baie dankie vir die geleentheid wat julle ons bied om 'n bietjie met julle te gesels oor ons klub en ons bedrywighede en veral ons veiling. Veral julle veiling vandag. So as ek het reg verstaan sê dit is die flagship veiling. Dis ons flagship veiling, dis ons grootste veiling of ons elite veiling vir die jaar, of ons dit so kan noem. Ons probeer om hierdie bietjie 'n kerf op te bring van al ons ander veilings. Ons is bekend vir die kwaliteit van ons diere. Ek dink ons het al deur al die jare wat ons bedrywig is, 'n naam gebou vir kwaliteit diere en ons probeer hier om ons beste, ons room van die room, aan te bied elke jaar. Dis dan ons laaste veiling vir die jaar, elke jaar, ons het 3 veilings se jaar, februari, dan hier rondom middel van die jaar en dan hierdie ene wat dan eintlik ons hoogtepunt vir die jaar is. En dis ook die rede hoekom ons hierdie jaar ons eerste boeredag gehad het in aanloop tot die veiling om so 'n bietjie te bou. Tot by die veiling wat ons laaste geleentheid vir die jaar. So dit is eintlik maar 'n groot dag, julle grootste veiling in die jaar en dan gepaard met die boeredag wat baie lekker was, mense, ek hoop julle daar uitgekom gister. En ek het so 'n bietjie ook deurgestap, jy sê die kwaliteit wat hier so is, dit is regtig pragtig. So die mense kan hiernatoe kom en hulle kan kwaliteit verwag. Hulle kan kwaliteit verwag uiteraard omdat ons die manier wat ons werk is maar om keurders te hê wat vooraf diere keur, so ons lede kan dan skape inskryf om te verkoop op die veiling, maar dit beteken nie hulle gaan die diere aanbied op die veiling. Ja. Daardie diere, ons het dit eergister gedoen, word deur 'n stel van 'n paneel van keurders gekeur om dan op die veiling te mag aangebied word. So as jy jou dier inskryf en bring en hy word nie gekeur vir die veiling nie, word hy nie aangebied nie. En dit is waar ons die kwaliteitskontrole toepas en dit is waar ons kopers gemaklik kan wees dat hierdie skaap wat vandag aangebied word en inteendeel op al ons veilings, maar veral vandag, voldoen aan rasstandaarde eerstens en is deurgekyk en deurgegaan en daar is nie enige probleme met hierdie diere wat vir jou 'n swak dier beteken nie. So jy gaan kwaliteit hier koop, dis gekeur en dis baie baie goed deurgekyk. En net kwaliteit wat jy opoffer is. En dan wil ek jou ook so vra, jy wat nou self met Meatmasters boer. Baie mense praat altyd van die Meatmaster as 'n baie goeie ras om te hê om in die veld, geld uit die veld soos wat jy lees ja. Is ook. Dan is daar ander mense wat 'n bietjie skrikkerig is vir die feit dat daar nie so sterk wolkomponent aan die Meatmaster is nie. Wat het jou laat besluit om in die Meatmaster in te klim? Goed, daar is as jy nou daarna kyk, tradisioneel is daar 'n inkomste stroom wat jy verloor omdat jy nie wol produseer nie. Maar ek dink ook hou met besef dat daar aan die ander kant 'n klomp insetkostes is, skeer. Ja. En in baie dele van die land is daar byvoorbeeld nie skeerspanne soos wat daar in die tradisionele wolproduserende areas van die land is nie. En dit skep inteendeel vir baie van ons boere, as jy met hulle wil gesels, probleme as hulle met skaapvol boere, en hy is nie in 'n area waar daar skeerspanne is. Want wie gaan my skape kom skeer? Wie gaan my skape, hoe gaan ek dit doen? Ek het nie die fasiliteite nie. Maar verder is daar 'n klomp ander voordele aan hierdie skaap. Ons hoef die sterte af te sit nie. Dis 'n lae insetkoste skaap. Ons het nie, en al ons ras eienskappe herlei na een of ander ekonomiese faktor wat die skaap vir jou meer ekonomies maak met minder koste. So ons rasvereiste sê, inteendeel as ons weer praat oor wol, ja. Ons rasvereiste sê die skaap moet die vag wat hy het om hom in die winter te beskerm teen koue afgooi elke somer. Ja. En hy mag nie 'n skaap wees wat skeer nodig het nie. Dit is absoluut nie vir ons in die ras aanvaarbaar. So ek dink ons maak voorsiening vir 'n ander boer in areas waar tradisionele wolboerdery nie gaan werk nie, omdat die infrastruktuur nie beskikbaar is nie, die skeerspanne is nie daar nie, en dan ook 'n klomp ander ekonomiese insetkostes wat nie in hierdie skaap teenwoordig is nie, wat in ander skaap wat wol produseer noodwendig teenwoordig is. En dit, daai wat jy van praat wat uit die wol afgooi, dit wys net weer aan die
die adaptability van die ras. En het wijst dat hy baie gehard is. Ja, ek denk as die ou ook kyk, ons het eintlik 'n haarskaap, dis wat ons het. Ja. So as ons van wol praat, is dit nie die traditionele wol wat mense dalk in hulle koppe het nie. Ja. Dis 'n digter bedekking wat ons skaap ontwikkel. Hulle ontwikkel dit gewoonlik hier in die herfsttyd om voor te berei vir die winter. En so hulle het goeie beskerming teen koue. Dan sal hulle daai bedekking begin verloor soos vir die somer nader kruip. En die ou sal dit intedeel in van veral die ramme wat hier is sien. Hulle is besig om van die wol of die vacht, soos ons dit eintlik noem, te begin afgooi want die somer is op pad. En dan maak dit om ook 'n baie lekker skaap om in baie warm areas te boer, want hy het hierdie wol wat hom warm hou nie, en daarom hoef ons hom nie te skeer. Ja. 'N baie lae insetkoste skaap. Dis goed. Geld uit die veld. Fantasties. Baie dankie Frits vir jou tyd. Baie sterkte met die veiling en met die dag. Hopelik is dit 'n groot sukses. Ek glo dit gaan 'n baie groot sukses wees. Baie dankie vir die geleentheid en as jy nog nie geregistreer het om te koop nie, kom meld aan lyn. Daar's 'n aanlyn fasiliteit ook en koop hoë kwaliteit skaapie wat ons vandag. Baie dankie Frits. Daar het julle dit, dis Farmspace, hier so by die Transveld Meatmaster, dis 'n flagship veiling, kom maak 'n draai, kom registreer en kom kyk hoe kwaliteit lyk. Tot ziens, tot volgende keer.